die fondasie van ons nasie word oorstroom deur die bloed van mishandelde vroue en kinders. Die vroue en kinders baar seuns en dogters van die mans wat in hulle nagmerries spook. Ons kinders word geterroriseer en afgekraak deur mans wat hulle noem pa, vriend en vreemdeling. By die huis word hulle verkrag en vermoor. By partytjies word hulle verkrag en vermoor. Waar hulle speel, word hulle verkrag en vermoor. Aan die hand van iemand wat hulle moet beskerm. Ons onkunde is nie 'n verskoning nie. Ons stilte en wegkyk maak van ons medepligtiges. Ons is verantwoordelik vir die verandering. Verander jou gedrag. Bissetsdrift primêr ervaar groot uitdagings wat betref 'n geslagsgebaseerde geweld. Ons moes al dikwels kinders uit hulle ouerhuise verwyder as gevolg van die geweld wat daar heers. Ons word dikwels gekonfronteer deur kulturele faktore wat 'n rol speel, dat sake teruggetrek word, ouers wat weier om te getuig, en dit maak dit soveel moeilik. Ten spyte daarvan gee ons 100% om hierdie ewel aan te spreek. Nou in hierdie video kyk ons ook na bekende persoonlikhede wat hulle insette gee oor geslagsgebaseerde geweld. Die manne van Bissetsdrift primêr verklaar hulle as agente van verandering. Ons sê nee vir geslagsgebaseerde geweld. Met iemand wat haar eie ondervinding met ons gaan deel. Die probleme eindelijk begin daar van my konsensie af en die probleme begin. Die rewek is te wijd na weke. Dat is erig, dat is erig. En dan, as jy nou nie die sien kan doen, dan kom jy naar my toe. En toen ek my eindelijk nie besluit om in te gaan en as ek even vrede maar begin die ding wil, dan is ek in die huis. Ek gaan sien slaap nie. En ja, so, want ek mag, as jy moet vir jy moet sê, nie waar nie, ek gaan rustig wees. Fijn, hoe die muziek is gewaar, dis sag, dis gewaar. En as jy daar moet dan jaar, dan kom jy toe so. Tjy jy moet die sê daar, stop. Dan sta ik mijn zaal op en dan zit ik in die kamer en dan zit ik als die baan heen, jong, hoe ja, op wat je niet, waar je niet voor aan een man en dan weet ik, kon je toch aan. Was daar ooit een geval waar je gevoel het man, je gaat niet persoonlijk doen, je gaat die man niet doen, maar waar je gevrees het van je leven specifiek? Ik heb die naam, die daai die die mama met eigen gevoel kreeg. Als het toe had, ik beweeg. En ik heb gevoel, alles had ik dat hij het nooit meer. En mijn aangeval met een pakstier ook. Maar gelukkig, een tijd, het is niet. Terwijl ik zo deed, slaat ik een koei. Maar gelukkig was te groot en een tijdje. Bijna op en slaat op het bed, slaat hij. En hy sê hulle aan hier en ek die polisie en die polisie omgevat en die pakse baan vier hulle gedoen en toe daar voor vier hulle kom die weer te stuur. Sê, wat het oude domme of wat het oude domme die hy begin bewus raak van die geweld van hulle is? Ik was toen in 2014. Dat was in A.
Ek was in die kamer besig en my pa het begin te skree en ek het toe uit die kamer gekom, pa, en my ma, hy was besig met my ma. En in kracht op de druk, met de kombeers op haar kop. Ik heb toen mijn maan met haar mond gezien. Maar, ik heb mijn maan net verloren. Ik heb begonnen te doen met haar kleding. Maar mijn maan, ik zit nu niet achterop. Maar toen zei die onder bij de deur kwam. Toen ik eerst mijn maan niet achterop, naar haar hoek. En ik tip ook naar op, toen ga ik weer aan de haar. En net uit dat ons nog een aanbloek tot hy. Toen is ook bij die huishaak bij mij. Alle vrouwen was een aanbloek. Daar had ik bij een keer ook geweest. Ik was 12 geweest. Toen heb ik met mijn ma aangegaan. En ik heb toen gestoord. Maar toen gaan we kapsen komen. En ik heb het erom om zo hard te stoort. Toen vind ze mijn gezicht als lang. Toen werd het zo. En dus toen heb ik eigenlijk van mij. Toen was het ook bij een maand geweest. Toen mijn besluit was gaan leven. My vriendin is hy sy slaap. Ek het my pa altyd een lekker verhouding gegeven, want altyd gespeeld, ek aan die dokter wat ek vriendin gezet, ek het van gesing en zo. Toen ek goed op begin te raak, ek soos nou op, ek voel dit die hy. Hy is nog een deel van my met die liefde, maar dit is baie plek. Ek moet my soek, lief op, soek, gewoon was ek van my. En toen ek nou ingaan neergekomen, dan het ek baie te veel gegaan van my. Ek ben die school gelost het, ek ben dan weggeloop, ek het dan nie meer weggeloop. En ek het dan die dampers laat, maar toen, ek was so bang geweest, dat ek maar weer, ek die huis op gegaan en ek het bij my anders huis geslaap. Ek is bevrees dat dit saam met my gebeur as ek groot is, of dit sal sommer nou gebeur as ek klein is. Ok, en hoe denk jy voel die persoon wat ons nou so geabuse word, of dit al man of al vrou is, hoe denk jy voel hulle? Hulle is baie bang, want elke keer as hulle in die huis stap, sal hulle sê al woord skree, en dat die man hulle geslaan het, en hulle sal dit nie kan staan nie. Wat doen die andere persoon, sy selfbeeld, hoe hulle self as nou sien, wat denk jy doen dit aan? Meneer hulle sal miskien nou voel, dat hulle wil nie meer die huis blij, nie elke keer as hulle aan een man, as hulle die man sy gezicht sien voor hulle, sal hulle bang is, hulle sal nachtmerries kree, oor wat met hulle gebeur het. En wat denk jy sal, kan iemand, in die situasie, wat denk ek kan hulle doen? Hulle moet met iemand gaan praat, meneer, dan moet hulle politie toe gaan dat die mannen nie teronkas het doen. Okay. Hoe sal jy die, vir so'n persoon, as jy nou afkom op een situasie waar die een geslaan word, ne? Wat sal jy maak om die persoon te help op in die oomblik? Ek sal dat die persoon vir my vertel wat alles gebeur het, maar betekens wil die mense nie praat, want hulle is bang dat dit kan met enig een gebeur, en hulle voel net bang van die man self hulle dreig en sy vertel, jy net vir enig een, dat sal die sien, ek sal jou doodmaak. Mama, I think
The whole world addicted to the drama. Only attracted to things that'll bring the trauma. Overseas, yeah, we trying to stop terrorism. But we still got terrorists here living in the USA, the big CIA. The Bloods and the Crips and the KKK. But if you only have love for your own race, then you only leave space to discriminate and to discriminate. Be an agent for change. We are agents of change. Yes. Are you? Yes. We need you to be an agent of change. Change is your only idea. Geslagsgebaseerde geweld word almal word geraak deur geslagsgebaseerde geweld. Enige persoon, enige geslag, enige ouderdom. En Vyeboom, sowel as Bissetsdrift primêre skool word nie vrygespreek van hierdie ewe nie. Dit het 'n direkte impak op leerders verbonde aan die skool en kan die mense dadelik oplet wanneer daar fout is by 'n leerder. Almal sê genoeg is genoeg. Niemand het die reg om sy hande vir enige persoon te lig nie. So ons almal staan saam teen geslagsgebaseerde geweld. Hi. Dis Tracy Lee Oliver hier, so julle neighbor van Grabouw. Hallo Bissetsdrift. Hallo Verliesdorp, hoe gaan dit? Kinders, julle moet mekaar respekteer. Because with respect, you will never ever lift your hands to another person. So when we talk about gender-based violence, as ons praat van geslagsgeweld, dan beteken dit dat daar is die respekkie. Nee. So jy moet vir die kinders sê, luister vir Tracy Lee vanaand, luister vir my, ek vertel vir julle die waarheid. Respekteer mekaar. Luister na julle onderwysers, luister na julle ouers en luister na julle maatjies. As iemand sê nee, dan beteken dit nee. So simpel soos dit. Ons gaan aan met ons lewe. Gender-based violence is the most pervasive form of human rights violations and prevent us from reaching our full potential. It happens throughout the world, and I have personally witnessed and experienced it here in California. Educating yourself and your friends about what gender-based violence is, how it happens, and how to prevent it are the first steps to ending it. That is why I support Bissetsdrift's men against gender-based violence. Erken dat daar 'n probleem is. Moenie verskonings maak vir swak gedrag. Jy is nie alleen. Praat met iemand vir wie jy vertrou en vra jouself af, waarom is ek in hierdie verhouding? Skakel 10111 en rapporteer dit. Yo, what's up everybody? My name is Craig Lucas and I support Bissetsdrift Primary School's campaign Bissets Men Against Gender-Based Violence. Women are the pillar of our communities and they deserve to be protected at all costs and not hurt. Women deserve to be revered and honored because they are our mothers, our aunts, our sisters and our daughters. And without them, we wouldn't be here. So let's support Bissetsdrift Primary School and stop gender-based violence. Gender-based violence, GBV. The Bible teaches to respect woman, lay a life down to protect woman. As Jesus gave his life, don't let the world degrade woman. Objectify, cooking, cleaning, we devalue woman. I testify if we just stop and see the beauty in them. The true beauty, we would nurture what is truly in them. Yeah, that's our duty. Adam had Eve as a helper for him, and not a slave. Now we think that we can beat our women. That's not the way, no, it's not okay. GBV, not the way, no, it's not the way. GBV, not today, no, not today. GBV, not okay, no, it's not okay. GBV, not okay, we pray it away. GBV, not the way, no, it's not the way. GBV, not today, no, not today. GBV, not okay, no, it's not okay. GBV, not okay, we pray it away.